Northline. Can I help? Hoe het voel so alleen en vriende het het geen, want al allemaal het my lang al reeds verlaat. My hart is so seer, hoe kom moest dit gebeur, as ek net met iemand oor my laas kan praat. Sê my meneer, het jy probeer te skakel na die noodlijn van die Heer. Sluit net jou oe en jy is deel. Praat dan meneer, praat dan met die Heer. O, my sorg is groot, ek is so in die nood. Dit voel vir my of almal my verstoot. Ek lach ook nie meer, dit sal my nog verteer, en ek dink daar is geen woord, dit is te laat. O nee meneer, kom ons probeer, kom ons skakel net die noodlijn van die Heer. Sluit net jou en jy is deel, sien jy meneer, Jesus red jou weer. Sien jy meneer, Jesus red jou weer.